Môre julle almal, is julle al wakker? Ja, julle, dit is koelerig. Maar ergens op die horison begin die dag te breek en die son begin te kom. So ons moet opstaan en ons moet begin waaksaam word. Dit is wat die woord van ons verwag, julle, dat ons elke denkbare wakker oomblik sal lewe in die liefde en die genade van Jesus ons Here. Is lekker om vanmôre saam met julle te wees en saam met julle te kuier. Ek wil graag vanoggend vir ons na die woord toe vat en ek lees vir ons uit Psalm 27 vers 14. Vertrou op die Here, wees sterk en hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Ja, weet jy, dat partykeer voel dinge vir jou groot, nê? 'n Taak voel vir jou groot, 'n projek wat jy moet aanpak, 'n funksie wat jy moet reël, 'n dag wat jy moet deursien, baie buitemuurse dinge. Ander kere voel 'n wag- of hersteltydperk net vir jou net onmoontlik lank. Dit voel vir jou of die eindpunt net eindeloos te ver lê. Wel, volgende lees ek 'n storie van Wasti Geldenhuys en Rian Manser. Hulle het van Marokko New York toe geroei en ek het so 'n bietjie inspirasie uit hulle storie gaan put en gedink dis wonderlik om dit vanmôre met julle te deel. Hulle was vir 6 maande lank op die see, net hulle twee, alleen in hulle roeiboot. 10.765 kilometer op 'n 6,9 meter bootjie. En hulle het partykeer hoë duinings getrotseer van tot 6 meter hoog. Hulle moes elke een amper 2 miljoen roeie roei om hierdie ondenkbare uitdaging te oorkom. Toe hulle na die tyd met Wasti praat, toe sê sy daar was baie dae wat sy wou opgee en sy het nie kans gesien om weer te roei nie, want die eentonigheid van daai bewegings wou haar net mal maak. Maar dan het dit gekom en dan het sy maar net aangehou. En uiteindelik het hulle toe New York bereik. En dit was die beloning en die regverdiging en dit was so onverwoordbaar groot. En toe joernaliste haar toe nou vra hoe sy dit reg gekry het, het sy vir hulle gesê, "Every oar stroke helps." Julle, elke bietjie help. Mense dink so baie keer, ag, dis te lank, dis te min. Weet jy, ek het geleer, elke bietjie help. Elke skulpie wat ek in die see teruggooi, red ek. Elke klippie wat ek optel en in die rivier terugplaas, word weer skoon gewas. Soms lyk dit vir ons soos 'n duining, soms lyk dit vir ons soos 'n berg. Maar saam met die Here, op wie ons kan vertrou, weet ek, elke bietjie wat ons doen, maak op die einde van die dag 'n groot, massiewe verskil. So roei vandag daai stukkie wat jy vandag kan roei. Môre gaan jy weer krag kry vir môre en oormôre weer vir daai dag. Moenie moed opgee nie. Jy kan. Vertrou op die Here. Wees sterk en hou goeie moed. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. O Hemelvader, kom help my om een dag op 'n slag te leef, om stukkie vir stukkie te doen wat ek moet, en help my om dan in daai vrede te leef. Ek vra dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Baie dankie. Julle moet 'n mooi en 'n geseënde dag verder hê. Ons praat môre weer. Totsiens.